Goeiedag, baie welkom by Mosaïek Oordenkings. Ek is Marina Strydom en ons is tans besig met 'n reeks waar ons gesels oor God wat nuwe dinge in ons lewe doen, te midde van die tyd waar dit voel asof ons 'n muur geslaan het. In 1 Konings 19 ontmoet ons Elia op 'n baie slegte plek in sy lewe, waar dit vir hom voel of daar geen uitkoms is nie, en asof hy niks meer oor het om voor te lewe nie. Elia is geestelik, psigies en fisies uitgemergel, en glo hy is aan die einde van sy pad. Nadat hy na 40 dae en 40 nagte in die woestyn by Horeb, die berg van God, aankom, gaan oornag hy in 'n grot, en daar in die grot kom die Here se stem na Elia met die vraag: "Wat maak jy hier, Elia?" Hier sien ons dan dat Elia ontsteld is oor die ongeregtigheid wat gebeur het en homself intens jammer kry omdat dit nou so swaar met hom gaan. Hierna sê die Here vir hom, hy moet uitkom uit sy wegkruipplek. Uitkom uit die donker veilige grot en buite voor hom kom staan. Dan sien mens hoe daar 'n ander tipe ontmoeting tussen Elia en die Here is. Eers het hy 'n stem gehoor. Nou ervaar hy vir God self en hoor hierdie ongelooflike woorde in 1 Konings 19. Maar die Here sê vir hom, kom uit en gaan staan op die berg voor my, die Here. Ek wil verbygaan. Skielik was daar 'n baie sterk wind wat die berg stikkend geruk en die rotse gebreek het voor die Here. Maar in die wind was die Here nie. Na die wind was daar 'n aardbewing, maar in die aardbewing was die Here nie. Na die aardbewing was daar 'n vuur, maar in die vuur was die Here nie. En na die vuur was daar 'n fluistering in die windstilte. Baie mense stop graag hier in die verhaal en sê, "Sjoe, hoor jy? God was in die fluistering van die windstilte." Maar dis wat hierna gebeur, wat nog meer aandag van ons vra. Ons sien hier dat God nie vir Elia los en sê, bly maar in die grot tot jy eendag beter voel nie. God raas ook nie met Elia, omdat hy voel soos hy voel nie. God doen iets baie anders. Hy ontmoet vir Elia daar waar hy is, en dan stuur hy hom terug na waar hy vandaan kom. Hy gee vir hom 'n nuwe werk en laat begin 'n nuwe fase in Elia se lewe. Trouwens sê vers 15 dat die Here vir Elia sê, draai om in jou spore. Letterlik, gaan terug na waar jy vandaan kom. Elia se reaksie is 'n doodmenslike reaksie, om weg te kom van alles af en sy lot te bekla. Vir ons as gelowiges is dit natuurlik absoluut noodsaaklik om elke nou en dan tye van afsondering in ons lewe te skep. Tye waar ek myself afsonder van my werk en my verantwoordelikhede, nie om te probeer ontvlug nie, maar juis om op 'n nuwe manier die Here te ontmoet. Dis presies hoe ons dit hier sien afspeel in die verhaal van Elia. Elia dink hy vlug, maar sy 6 weke se afsondering word eintlik die tyd wat hom voorberei om die Here op 'n nuwe manier te ontdek en op 'n nuwe manier bewus te word van God se roeping en waarvoor hy hier is. Dit laat my dink aan Thomas Keating se woorde: "Solitude pulls me away from the world to the desert, and solitude sends me back from the desert to the world." Wanneer God vir Elia terugstuur uit die woestyn na die realiteit waarvan hy probeer ontvlug het, breek daar vir hom 'n nuwe fase aan. Elia gaan sterker terug as wat hy 6 weke van tevore was, want daar in die woestyn was God met hom besig. Daar in die grot het God hom ontmoet, en dis vanuit sy afsondering dat God hom weer terugstuur na die wêreld waarvan hy 6 weke terug wou ontsnap. Daar is nie een van ons as God se kinders wat nie met hierdie verhaal van Elia kan identifiseer nie. Sommige van ons sal sê dat ons mos daarom nou nie soos Elia 'n profeet is nie, maar dis nie waar nie. As God se kinders het elke gelowige op aarde 'n profetiese taak, naamlik om God se stem hoorbaar te maak in ons omstandighede, net soos Elia. Maar soms gebeur dit dat die lewe ons eenvoudig oorweldig. Dis dan wanneer ons God moet toelaat om ons aan die hand die woestyn in te lei. Daar sal hy self sorg dat dit wat ons leegheid weer moet vul, teenwoordig is. Hy self sal ons deur die ongemag van die woestyn begelei. Hy sal ons selfs 'n nag in ons grot laat deurbring, maar dan gaan hy ons ontmoet, sag soos 'n fluistering, in ons broosheid en kwesbaarheid en ons harte hoor. Hy gaan ons ontmoet waar ons is, en dan gaan hy ons in ons spore laat omdraai
en ons terugstuur precies waar ons vandaan kom. Want is daar, in die realiteit, waar hy wil hê ons 'n verskil moet maak. Dalk op 'n nuwe manier, dalk met 'n nuwe perspektief, maar altyd terug na realiteit. Elia het gedink, hy sal kan ontsnap en vlug. Maar selfs in sy poging om te vlug, is God heeltyd met hom besig en los hom nie een keer nie. God het 'n beter plan vir ons as ons vir onsself. Maar dis in tye van afsondering dat ons God se stem leer hoor en dat God ons ontmoet sodat hy ons weer kan uitstuur. Dit is in sulke tye dat ons nuwe perspektief kry en weer hoop vir die lewe vind. Om met hoop te lewe beteken nie dat God ons uit die lewe uitneem nie, maar juis dat God ons in die lewe inneem. Dikwels dink ons as gelowiges dat ons geloof in God ons op 'n manier gaan help om uit die lewe te ontsnap. Maar ons maak 'n groot fout as ons so dink. Soos ons God in die Bybel leer ken, is dit baie duidelik dat God mense nooit uit die lewe uithelp nie, maar juis in die lewe inhelp en dan alle fasette daarvan. Die lewe van 'n gelowige is nie veronderstel om onaantastbaar op sagte pink watte wolke te gebeur nie. Die lewe is dikwels hard, morsig en selfs wreed. Daar is pandemies en droogtes en ekonomiese krisisse en baie vrees en onsekerheid. Intussendeur is die lewe ook goed en mooi met baie om na uit te sien en baie dinge wat die lewe sin gee en die moeite werd maak. Met baie genade en meer as genoeg om voor dankbaar te wees. Om met hoop te lewe beteken nie dat dit eendag met ons sal beter gaan nie, maar dat ons vandag besef, ons is nie aan ons eie genade oorgelaat nie. En dat ons dit sal maak, ongeag wat die lewe na ons kant toe bring. Natuurlik is dit noodsaaklik dat ons gereeld uit die wêreld en al die eise van die wêreld wegtree. Dit is ook waarom ons steeds vandag iets soos die Sabbatsbeginsel probeer toepas. Maar ek kan nie vir altyd in hierdie veilige kokon bly nie. Net soos Elia nie vir altyd daar in die grot op die berg van God kon bly nie. God stuur ons altyd terug na die realiteit, want dit was nog altyd God se mees prominente plek van ontmoeting. Mag jy ook ervaar hoe jou geloof in die Here jou nie uit die lewe uitneem nie en jou nie wêreld vreemd maak nie, maar dat jou geloof in die Here jou juis in die lewe wil inneem, sodat jy daar kan gaan wees wie hy jou bedoel het om te wees. Here, dankie dat u altyd vir ons die uitnodiging gee om weer in die lewe in te kom en dat ons nie uit die lewe uitgeneem word soos ons dikwels wil nie. Dankie dat u ons ook toerus en gereed maak. Help ons om saam met hierdie beweging van u besig te wees in ons lewe. Amen.